Hierdie jaar se VTT tema is nie net vir predikante individueel en persoonlik van waarde nie, maar ook vir die kerk en gelowiges in die breë. Die ganse Bybelse verhaal is 'n verhaal van roeping. Vanaf die Ou Testamentiese tyd is God die een wat roep. Verskillende mense op verskillende tye in verskillende omstandighede. In die kerk verstaan ons dat God 'n gemeente byeenroep. Hoewel alle gelowiges in daardie opsig geroepenis is, roep en rus God mense ook toe om spesifieke diens in die kerk te verrig. Roeping is daarom onderliggend aan ons ambtsbegrip en kerkbegrip. Maar tot watter mate dink ons na oor roeping? Wat is die inhoud, betekenis en opdrag van ons roeping in 'n voortdurend veranderende wêreld? In 'n artikel oor roeping en lewenslange geestelike vorming word gemeld dat die tendens in die reformatoriese teologie oor die afgelope dekades geskuif het vanaf die bestudering van persoonlike individuele roeping na 'n breër nadenke oor 'n teologie van werk en gawes. Hierdie verskuiwing binne die kerk se bestudering van roeping het moontlik te maak met die persepsie dat roeping hoofsaaklik 'n subjektiewe konsep is. Tog het die bestudering van roeping die afgelope dekade toegeneem in die sekulêre wêreld, veral in die velde van sielkunde en beroepsberading. 'n Roepingsbewustheid of die ervaring van geroepenheid word volgens studies deur ongeveer 44% van universiteitsstudente en ongeveer 50% van werkende volwassenes beleef. Wat die begrip van roeping behels, word roeping nie as 'n statiese konsep verstaan nie, maar eerder dinamies. Roeping is iets wat kan groei en ontwikkel. Op geloofsvlak toegepas, word roeping dan verstaan ook as 'n voortgaande en dinamiese respons op God. Roeping verg onderskeiding, maar lei ook tot persoonlike en geloofsgroei. In lyn met hierdie waarneming leer ons in God se selfopenbaring in die Bybel natuurlik vir God ken as 'n dinamies handelende God. God vestig 'n persoonlike verhouding met mense waarbinne God mense roep en stuur. Vanuit hierdie wesenskenmerk van God groei die missiodei teologie. Roeping en gestuur wees is 'n beweging van God na die wêreld. Aangesien die God wat roep 'n dinamiese God is, is geroepe wees en roeping ook 'n dinamiese gebeure. Dit is nie eenmalig en staties nie, maar is weliswaar, soos die tema tereg sê, 'n lewenslange reis. Wanneer daar oor roeping in die Ou Testament gepraat word, gaan mense gedagtes outomaties na die roepingsverhale van bekende figure soos Abraham, Moses, Samuel en Jesaja. Hierdie roepingsverhale is so prominent in die Ou Testament dat daar 'n genre van die roepingsnarratief onderskei kan word. Hoewel alle roepingsverhale nie binne die kenmerke van die genre van die roepingsnarratief inpas nie, vind roeping en gestuurdheid in die Ou Testament deurlopend plaas binne die raamwerk van God se verbondsverhouding met die volk Israel. Hoewel die terme roep en stuur eers eksplisiet in die Moses roepingsnarratief in Exodus 3 gebruik word, reageer ander Bybelkarakters ook op God se opdragte in die imperatief deur te doen wat God beveel. En daardeur is dit tog ook 'n roeping. Maar die uitleef van hierdie karakters se roeping het nie altyd vlot verloop nie. Dit gaan in die Ou Testamentiese roeping daarom nie net oor die roepingsmoment of die roepingsnarratief as sulks nie, maar veel eerder ook oor die lewe in antwoord op die roeping. Daarom word daar in hierdie insetsel gepoog om 'n raamwerk te bied van die eksistensiële ruimte waarbinne 'n lewe in antwoord op roeping in die Ou Testament bestaan. Die raamwerk kom na vore in hoofsaaklik twee bewegings wat onderskei is uit die tematiese bestudering van die Ou Testamentiese literatuur. Vanweer die omvattendheid van Ou Testamentiese literatuur word hier egter net vlugtelings verwys na uittreksels uit narratiewe en poëtiese literatuur.
Die raamwerk waarbinne 'n roepingsgedrewe lewe bestaan, gaan in wese oor die vrae wat ontstaan nadat daar op die roeping geantwoord is, in die proses van die uitleef van 'n persoon se roeping. Vroeger is reeds gemeld dat roeping 'n dinamiese gebeure is, 'n voortgaande proses waarin daar na God geluister word, helderheid oor 'n mens se identiteit en opdrag verkry word, en waarin 'n mens aanpas na gelang van omstandighede, behoeftes en geleenthede. Hierdie proses verteenwoordig nie 'n lineêre gebeure nie, maar eerder die eksistensiële worstelstryd wat dikwels gepaard gaan met roeping. Die Ou Testament getuig nie net van die roepingsmoment nie. Nee, die diepte van die Ou Testamentiese roepingsruimte word juis gevind in hierdie proses waardeur die geroepene worstel met sy of haar roeping, identiteit en opdrag. Die roepingsworsteling kan beskryf word aan die hand van twee bewegings, naamlik die roepingskrisis en roepingsvreugde. Of om die taal van die teoloog Walter Brueggemann te gebruik, die disoriënterende oomblik en die heroriënterende oomblik. Disoriëntasie en heroriëntasie. Brueggemann gebruik die metafoor van die put of in Hebreeus die Sheol om die disoriënterende ervarings van die lewe mee weer te gee. Volgens die ou nabye oosterse 3-verdieping wêreldbeeld was die put of Sheol die heel onderste verdieping. Die put is 'n negatiewe ruimte waar God nie teenwoordig is nie. 'n Ruimte van grys bestaan waar 'n mens vervreem is van vreugde en 'n verhouding met God. In terme van roeping stel die put die roepingskrisis, die negatiewe belewenisse en vertwyfeling van die geroepene voor. Wanneer die geroepene hom of haarself in die spreekwoordelike put bevind, is hulle gedisoriënteerd, vervreemd van hul roepingsopdrag, van hul identiteit en selfs vervreemd van die een wat hul geroep het. In die film The Two Popes, gesels Paus Benedict, gespeel deur Anthony Hopkins, met die jonger Paus Francis, gespeel deur Jonathan Pryce, oor sy roepingskrisis, oor die stem van God wat vir hom stil geword het. You know, the hardest thing is to listen. To hear his voice. God's voice. Sorry, even for a pope, and perhaps especially for a pope. You know, when I was a young man, hundreds of years ago, I always knew what he wanted of me, what God wanted, what purpose he had for me. But now, I don't know. Die roepingskrisis het vele fasette. Eksterne omstandighede, interne geloofsworsteling. Die put word uiteindelik die ruimte waar die geroepene randfiguur word. Eensaam, vlugteling, vreemdeling. Teenoor die put, daardie disoriënterende oomblikke van roeping, staan heroriëntasie. As metafoor vir herstel en heroriëntasie, gebruik Brueggemann die ruimtelike konsep van die beskermende vlerke of vleuels van God. Op verskeie plekke in die Ou Testament word die metafoor van God se vlerke gebruik as 'n heenwysing na 'n veilige ruimte, 'n ruimte van koestering en gemeenskap met God. Veral in die Psalms word hierdie beeld gebruik waardeur 'n persoon vanuit 'n ruimte van disoriëntasie, vanuit die put van die lewe beweeg na die toevlug en die skuilplek wat daar onder God se vleuels te vind is. In hierdie proses van disoriëntasie na heroriëntasie beweeg die geroepene van 'n vreemdeling en vlugteling na iemand wat tuiskom in die veilige ruimte van God se liefde en genade. Met behulp van hierdie denke kan roeping in die Ou Testament interpreteer word as 'n beweging tussen 'n ruimte van disoriëntasie, die put, en heroriëntasie, die vlek.
Die put en die vlerk moet echter nie in binêre terme as teenoorgestelde pole verstaan word nie, maar eerder as gelyktydig geldende ruimtes wat mekaar voortdurend aanvul. Die identiteit van die geroepene binne hierdie ruimtes kan beskryf word as die van vreemdeling en vlugteling. Dit is opvallend hoeveel karakters in die Ou Testament se roeping 'n reis van vreemdelingskap en vlugtelingskap insluit. Abraham as vreemdeling na 'n vreemde land, later as vlugteling na Egipte, Josef as vreemdeling in Egipte, Moses as vlugteling in die woestyn nadat hy Egipte na doodslaan, Rut 'n vreemdeling in Juda, Jona die vlugtende profeet, en so kan ons aangaan. Die tema van vreemdeling en vlugteling is vervleg reg deur die Ou Testament. Maar wat is God, die een wat roep, se rol in die roeping en lewe van hierdie vreemdeling vlugteling? Karl Barth het God beskryf as die gans ander God. Die filosoof Richard Kearney gebruik 'n ander woord om die misterie van God as gans andere, die onbeskryflikheid van God se heiligheid en heerlikheid uit te druk. Hy gebruik die woord vreemdeling. God is die vreemdeling wat by Abraham en Sara se tent aandoen. Die vreemdeling met wie Jakob stoei. In die Nuwe Testament is Christus die vreemdeling wat saam met die Emmausgangers die pad stap. Die God wat roep, is die vreemdeling, die God van vreemdelinge en vlugtelinge. Ja, God roep en werk juis met die wat vervreemd raak, ook in hul roeping, met die wat vlug, ook in hul roeping, die wat onself in die put bevind. Maar terselfdertyd is die vreemdeling God ook die gasheer wat gasvry vreemdelinge en vlugtelinge uitnooi om vanuit die put onder sy vlag te skuil. Hy is die een wat die geroepenis, sy geroepenis bewaar, toerus en krag gee. In die genuanceerde verhale van die Ou Testament bevind diegene wat deur God geroep is, alself op een of ander stadium in die put, midde in 'n roepingskrisis, soms as vreemdelinge, soms as vlugtelinge. Maar tog is die put nie die blywende ruimte. Hierdie vreemdeling vlugtelinge word uitgenooi deur die vreemdeling God self om onder sy vleuels te skuil en daar te rus, krag te ontvang en homself te heroriënteer. Die raamwerk van roeping in die Ou Testament kan in verskeie tekste bespeur word. Hier is voorbeelde van twee narratiewe tekste, die verhaal van Abraham en die verhaal van Rut, sowel as twee poëtiese tekste, die gebed van Jona in Jona 2 en Psalm 91, waarin die tema van put, vlerk, vreemdeling en vlugteling na vore kom. U is welkom om stil te staan by elke teks. Enkele gedagtes oor die tekste is vir gespreksdoeleindes beskikbaar gestel aan fasiliteerders. Ter afsluiting, die lewensreis van roeping vind plaas in die wisselwerking tussen put en vlerk, tussen disoriëntasie en heroriëntasie. Dit is in die liminale ruimte van vreemdelingskap en vlugtelingskap dat ons die God wat roep ook ontmoet as die God wat ons gasvry ontvang en bewaar. Algemene besprekingspunte. Beleef jy in jou roeping ook hierdie beweging tussen disoriëntasie en heroriëntasie, tussen die put en die vlek? Watter besliste oomblikke van roepingskrisis en roepingsvreugde kan jy in jou lewe uitken? Hoe kan die gevalle studietekste bydra tot ons verstaan van roeping in die Ou Testament? Kyk die film The Two Popes en besin oor watter insigte ons uit hierdie film oor roeping kan kry. Vir verdere lees kan u gerus na die volgende werke gaan kyk.